huis op die rots. Prediker 9 vers 9 sê: Geniet die lewe saam met die vrou wat jy liefhet, al jou lewensdae wat hy vir jou gegee het onder die son, al jou dae, want dit is jou beloning in die lewe by jou inspanning waarmee jy jou afsloof onder die son. Geniet die lewe saam met jou vrou, sê Prediker. Die huwelik is God se goeie plan vir twee gelukkige en vervulde mense, en die duiwel se plan is die teenoorgestelde. Soos alle goeie dinge in die lewe verg dit egter werk. Ons moet dus 'n kwaliteitsbesluit neem om 'n sterk verhouding en sterk huwelik te bou en dit dan deurvoer. Jy kan onder andere aan die volgende werk: 'n dieper verhouding. Praat intiem met mekaar, deel julle gevoelens, wees maar weerloos. Beter kommunikasie, luister en begryp eers. Moenie aanval of lelik wees nie. Stel net jou eie behoeftes en emosies eenvoudig. Groter aanvaarding. Onthou, in die meeste gevalle is jou maat nie verkeerd nie, bloot verskillend, en dis normaal dat ons sal verskil. Meer fisieke saamwees, nabyheid, aanraking, drukkies en seks is belangrik. Doen dinge saam. Ja, werk saam, ontspan saam, bid saam, lag saam, leef saam. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help ons om 'n sterker verhouding te bou, 'n huis op die rots, een wat die storms sal weerstaan. Dit is u plan vir ons. Amen. Die Here seën jou.